Goeiemôre Hosies, ons gaan vandag kyk na vraag 1 van vraagstel 2, die meganiese analitiese vraag. Dis die eerste vraag in die tweede vraagstel, tel gewoonlik 13 punte. Werkkaart 4, soos ek vir julle gevra het om te reg te hou. En as ons nou kyk, werkkaart 4 het 19 vrae, totaal van 30 punte. Dit is werkkaart 4 is 'n tipiese analitiese vraag, wat vir jou die verskillende onderdele gee, met al hulle verskillende mates, en dan ook, as nou kyk na daar is ons samenstelling tekening, en dan kyk ons natuurlik waar ons meeste informasie vir die vraag kry, is ons titelblok, meganiese titelblok, en dan kyk ons verder ook daarso, en dan sal jy sien, daar is meeste van die inligting wat jy nodig het om die vraag te beantwoord. So ek gaan sommer maar begin met vraag 1, en dan sal ons die werkkaart so deur die tyd so aan julle verduidelik. Of vraag 1 is, watter datum is die tekening nagesien? Nou as ons dan mooi gaan kyk na hierdie tekening, dan sal jy sien hier in die titelblok, geteken Pieter nagesien Johan, en daar langs het, dan sê dit vir ons daarso, die 7de van die 1ste 2017 is hy nagesien. So dit is my eerste antwoord daar. Ander woorde, ek lees dit af, ek skryf dit mooi drukskrif, en dit is die antwoord. En sê vir my, watter dorp is die ingenieurswese geleë, en as ons nou so oorskyf, sal ons sien daarso, hy is in Vryburg. Ander woorde, dit is nog steeds alles net lees. Dan vra hy vir my, watter SN-eenhede word die afmetings voorgestel? Jy moet altyd onthou, al die mates is altyd in millimeter. Dan sê hy vir my, watter tipe hittebehandeling word verlang, is vraag 4. As ek oorskyf daarso, dan sal ek sien hierso, materiaal, hittebehandeling, tempering. Ander woorde, daar is die antwoordjie. So met ander woorde, ek het nog alles net afgelees. Wat is die leernaam? Nou as ons dan kyk, leernaam daarso, in daai blokkie daarso, sal ons sien daarso tekeningnommer, leernaam, en daar gee hy vir my PAH07.dwg. Dit sê dit vir my, dit is 'n tekenleer, en dit is 'n CAD-leer. Met ander woorde, rekenaartekening en leer. Dan vra hy vraag 6, wat 'n materiaal word gebruik om die pons te vervaardig, en as ek mooi kyk hierso, goedgekeur materiaal, giethuister. Ander woorde, sover het ek alles net afgelees. Dan vra hy vir my daarso, vraag 8, vraag 7, op watter datum is die laaste hersiening gemaak? As ons oorgaan hierdie kant toe, sal jy sien daar is die hersienings, dan sê hy vir my hersiening 1, 2, 3, as jy nou mooi kyk daarso, 16de van die 1ste 2017, dit is my antwoord. En die volgende vraagie wat ek haal, vraag 8, hoeveel oppervlakte moet gemachineer word? Nou 'n bietjie boontoe gaan daarso, sal jy sien, op verskillende aansigte gaan ek die machinering simbool kry. As ek nou mooi gaan kyk, daar is 1 daar, 2, 3, op baie aansig is 4, 5, en as ek hom opskuif, daar kant toe na die arm toe, sal ek sien 6, 7. So my antwoord daar is 7. So ek moes hulle getel het. So ons kyk op al die aansigte, hoeveel machineringssymbole is daar. Dan kyk ek by vraag 9, watter tipe snit word op die basisplaat getoon? As ek afgaan na die basisplaat toe, sal ons sien daarso, dis nie 'n reguit snit nie, soos 'n multivlak snit, met ander woorde, hy sny daar en hy sny daar, of 'n springende snit wat ons van gepraat het. Dan kyk ons daarso volgende een, bepaal die afmeting by A, as ons opgaan daar, dan sal ons sien op die basis is A, en as ons nou mooi gaan kyk, daai A is heeltemal onder, as ons so gaan kyk daarso, daai basis se lengte is 36. Dan bietjie boontoe gaan, dan sal ons sien daar soos B is van daar tot daar. Maak net daai afmeting 58 plus, dan het ek nou natuurlik die radius wat ek hier kyk. Die deursnee is 24, so die radius gaan
12 wees. 12 plus 58 gee vir my 70. Nou kyk ons as C, hy sê vir my C se mate, nou kyk ek die C is van daar tot daar, nou kyk na die samestelling, is die bus van daar tot daar, en as ek nou gaan kyk hierso op die arm, dan sal ek sien die mate van daar tot daar is 27. So ek het net 'n paar plekkies gekyk en vinnig die antwoord gekry. Ek hoef niks uit te werk nie, niks te meet nie, niks te bepaal nie. Nou kyk ek na die volgende een, D, en as ek mooi gaan kyk by D, dan kyk ek hierso is 'n M5 bout, M beteken D, so DC van die bout is 5, en ons weet die formule is 1.5 mal D. Nou 1.5 mal 5 gee vir my 1,5 keer 5, gee vir my 7,5, so dit is sy antwoord. Nou vra hy vir my daarso, en dit gee vir my A, B, C, D, wat word die onderdeel by E genoem? Nou as ek so skuif na die onderdeel toe, dan sal ek sien, dit is 'n tap end, 'n skroef. Met ander woorde, daai is 'n tap en hy het 'n skroefgedeelte bo, soos basiese tapskroef. Nou, met ander woorde, dit is sy naam. Nou kyk ons na die volgende een, wat 'n tipe snit word by F op die arm getoon. So nou so kyk, as ons nou laaste les onthou, daar's my snitlyn, al wat ek gedoen het, ek het hom gewentel. Dit is 'n gewentelde snit. Aan die ander woorde, wat het ek daai snit so gedoen? Maak het daai gedraai 90 grade sodat ek die vorm van die materiaal kan sien. So dis 'n gewentelde snit. Dan hoeveel M5 boute word gebruik om die arm aan die basisplaat te heg? Mooi gaan kyk op die basisplaat, as ons nou mooi kyk daarso op die basisplaat M5, daar's 1, 2, 3, 4, so my antwoord daar is 4. So basies alles is sover, ons het niks berekening, ons het niks geteken nie, moet net weet waar om te kyk en waar om te lees. Wat is die kenmerk, dikte van die kenmerk by G, dit is vraag 14, as ek oorkyk daarso is my G, en as ek so gaan kyk na daai gewentelde snit, dan sal ek sien, dit is daai. Maar as ek nou hier kyk op die boaansig van die arm, sal ek sien van daar tot daar is 7. So sy antwoord is 7. Dan vra hy vir my, wat is die doel van die borging in die samestelling? Basies dood eenvoudig, dit is maar net dat daai om te keer, onthou daai is 'n veerbelaaide aksie. Aan die ander woorde, as ek hierdie pons indruk, met ander woorde, dan druk hy daai veer plat, en dan sodra ek die handvatsel los, dan skiet hy uit tot waar hy is. Maar as daai borging nie in was nie, dan die hele armpie uitgeskiet. Met ander woorde, dan sou die veer uitgeval het. So, ons kan net sê, dit keer dat hy uitspring, of wat die veer uitval, enige van die antwoorde behoort reg te wees. En as ons nou kyk na die volgende vraag, dan sê hy, met verwysing na die toleransie, bepaal die minimum grootte van gat by H. As ons oorskyf hierso, dan sal ons sien hierso is H. Dan sê hy 4 plus 0.25, 4 minus 0.20. En as ons dan mooi gaan kyk na dit, dan sal ons sien, daar so hy vra minimum. So is 4 min 0.2. So dit gee vir my 3.8. En dan kyk ons na die volgende, dit is die antwoord 3.8. Met verwysing na die toleransie bepaal die maksimum grootte van die gat. Maar nou skryf ek op 4 plus 0.25. 4.25, dis die antwoord. Nou sê hy vir my in die blokkie onder antwoord 18, beteken netjies 'n vryhand tekening van die simbool wat gebruik word. Nou daar gee hy vir my die spasie, moenie dit enige plek gaan teken. En nou as ek gaan kyk na my vraag 4, dan hy gee eintlik vir my die simbool. Met ander woorde, daar is die simbool wat derde hoeks is. So met ander woorde, hy gee klaar vir my, ek moet hom net gaan kopieer. Dood eenvoudig soos dit. Dan kyk ek daarso in die blokkie onder antwoord teken netjies 'n vryhand konvensie van 'n veer. As ek laas gepraat van die konvensies, het ek vir julle gewys die veer, hoe hy werklik lyk, hoe 'n meganiese teken het, en die konvensie wat net basiese lyn so is. Met ander woorde, ek teken hom net vryhand. Onthou hy, vra vir vryhand. En dit is die hele werkkaart se vraag. 'n Paar dingetjies wat ek wil wys op hierdie samestelling.
Byvoorbeeld, ons het daai samestelling het ons die multivlak snit, met ander woorde, hoekom ons het ons dit, want ons wil kyk hoe lyk hy bout, en al die boutkonstruksie, al daai goed is baie belangrik in die matriek vraestel, want dit is waar ons baie, soos daai punt 3 lyne, die buitelyne daarso, hoe lyk die gat binne-in, en dan ook baie belangrik vir my is daai veer. Onthou, daai veer is 'n sny. Daar is die veer hoe hy geteken is, en daar is die veer in die samestelling. En as ons nou mooi gaan kyk na daai veer, hy is 'n sny, want hierdie hele aansig is 'n sny. Met ander woorde, ek teken net daarso 6 van sulke rondingkies. En hierdie kant weer 6, en daai 6 is in die middel van daar. Want onthou, hy gaan soontoe, dan gaan hy soontoe, dan gaan hy so. Met ander woorde, ek moet maar net uitwerk hoe ver is hy uit mekaar uit. Hulle het lanklaas in 'n matriek vraestel gevra, maar hulle kan dit weer vra. En hulle kan dis hoe ek die veer sny. Nou kyk ek verder ook na hierdie vraag dan kyk ek na hierdie bus hierso se snit. Dood eenvoudig, jy moet hom asseer. Jy teken hom baie keer, maar jy asseer hom nie korrek nie. Baie fyn assering, maar hy moet geasseer word, anders verloor ek helfte van sy punte. En om teken, as hy 2 punte tel of 4 punte tel, die assering tel 1 punt, so baie belangrik dat ek dit reg kry. Ook as ons nou kyk na die arm, die assering hier op hom, as ons nou kyk na hierdie, onthou, hierdie is 'n versterking. Hy word wel in die middel gesny, maar ek wil die vorm van daai arm nog sien. As ek al daai gaan asseer, dan neem ek die vorm weg. So die hele doel van die snit word dan weggeneem. Met ander woorde, nou sny ek hom wel in die middel, maar ek teken nog steeds sy vorm en ek asseer net daai gedeelte. Baie belangrik ook van die assering, jy sien daai kant en daai kant is dieselfde, want dit is een onderdeel. Baie belangrik, julle doen dit nog verkeerd, dat julle die verkeerde kant toe asseer met die ander een. Ook hierso, daar en daar, selfde. Nou kyk ek verder na die assering, as wat nou die basis. Hy sou hierdie kant op die arm, daai basisplaat word na daai kant toe geasseer. Kan die selfde grootte wees, redelike groot onderdeel. Dan kyk ons na die passtuk wat daarin gesit word, en as ons nou kyk na daai passtuk, dan sal jy sien die pons wat hier is, en die passtuk is dieselfde, basies het hulle plaatjie daarop, en hy word daai vorm gepons. Met ander woorde, dit is die passtuk, as ek hierdie pons, jy kan verskillende punte kry vir ponse kry, en verskillende passtukke wat verskillende vorms het. Oor verder kan ons hier kyk, hierso na, byvoorbeeld daar is die borgring, hy word nie gesny nie. Baie belangrik ook, die as word net daai gedeeltetjie gesny, dat ek hierso kan sien die pons, en dan die setskroef daarso, die tapskroef daarso wat hom vashou. Hy draai vas dat daai pons nie uitval nie. En dit is basies wat ek wil gewys het daar, en dis 'n dood eenvoudige snit. So kry nou vir ons werkkaart 16 voor julle. 16 het julle nog nie gedoen nie, dis 'n meganiese samestelling, en ons gaan net 'n paar goedjies kyk, 'n bietjie op die meganiese samestelling, wat ek voel is belangrik dat ons, as ons dit kan regkry, gaan ons punt op baie beter lyk. So as nou kyk na die meganiese samestelling, eerste ding wat ek kyk daarso op hom, dis nou werkkaart 16, daar is die uitskuif isometriese tekening. So hy gee klaar vir my, hoe lyk die tekening? Hoe word hy aan mekaar gesit? Dis niks snaaks nie. Al daai is in lyn, dood eenvoudig. Party van hulle wys hy van lyn af, dit het ons al gesien met die vorige masjientekening wat ons gedoen het. Baie belangrik, eenvoudige samestelling, ons het die as daar, ons het die seël daar, ons het die basis daarso, dan het ons gidspen, sluitdiepoom hierso, wasser daarso, en natuurlik die moer wat die hele samestelling aan mekaar hou. Nou moet ons hom net aan mekaar sit. Nou die belangrike ding van hierdie ding is, as ons nou kyk, en ek het vir julle al gewys voorheen, as ons die ding aan mekaar sit, is daar baie maklike maniere, maar een ding wat ek baie keer doen, as jy onseker is, daar is nou byvoorbeeld by basis, dit is my hoofonderdeel. Daar is nie 'n ander deel
jy teken hom eerste. En jy sal sien gewoonlik as jy kyk in jou assessering blok, dan sê hy vir jou byvoorbeeld die basis is 16 punte of so aan op die vooransig, en die basis is 4 punte in die regteransig, wat ook al. Maar hy gee vir jou presies die punte telling. Dan sal jy sien gewoonlik jou hoofonderdeel, maar die basis is by hoofonderdeel, want alles gaan in hom inpas. Nou die eerste ding wat ek nou daar gaan doen, ons sal kyk, hoe gaan daai samestelling lyk. Sonder veel moeite, ek gaan sommer my driehoek, want my driehoek wat ek hier het baie gate in, so ek gaan dit nie nou met die driehoek kan doen. Sit ek hom net daaroor, dan kan ek hierso net die buitelyne teken. En wat is die eerste ding wat ek julle geleer het die jaar? Ek het gesê, met hierdie goed, jy teken eers die buitelyn, as ek die buitelyn geteken het, nou weet ek daar byvoorbeeld, daai gaan nie gesny word nie, en daai gaan nie gesny word nie. Want onthou, 'n buit word nie gesny nie. Nou kyk ek die tweede een, die binnelyne. My verborge lyne word mos nou harde lyne. Hier gaan ek probeer 'n bietjie versigtig wees, want ek moet die ander parte nog inpas. Nou, dis hy klaar, en dan het ek hier waar die gidspennetjie ingaan, en dan kan ek nou daar so gaan, en ek kan byvoorbeeld daai ding nou geasseer. Dit is nou net vryhand, jy kan dit doen, jy kan oefen so, en dan so kan ek sien. Nou kan ek na die volgende een toe gaan, nou gaan ons na die seël toe. Waar pas die seël in? As ek nou daar mooi kyk, hy pas daar teenoor. Dood eenvoudig. En daar is die seël. Klaar posisie. Dan kan ek oorgaan na die as toe. En as ek na die as gaan kyk, die as gaan binne in daai seël in, en daar is hy, presies op sy plek. En daar gaan hy, met ander woorde, daar is klaar my as. Nou kyk ek na die volgende gedeelte, wat is die volgende gedeelte wat opkom? Hierdie hefboom. En as ek hom nou daar gaan teenoor sit, dan weet ek, daar is my hefboom. En onthou, daai seeltjie word daar geasseer. Ek het op dit vergeet, maar jy moet dit nie vergeet nie. Onthou, al die besonderhede wat jy nou moet op baie as insit. Baie belangrik, hy as het baie punte met al sy besonderhede. Nou, wat is die volgende part wat by moet kom? Daar is hy. Dood eenvoudig, my wasser. En daar kom hy daar op. En nou my finale part is nou natuurlik my moer. En daar is my compleet, as ons nou terug gaan daarna, en dit is my compleet samestelling, gedoen, deur gebruik te maak. Jy kan dit op jou driehoek doen, jy kan, as jy oefen by die huis, dan kan jy kyk na sommer 'n stukkie tryspapier, en jy kan alles so aan mekaar sit, en kyk hoe gaan dit lyk. Onthou die eerste ding, reël wat ek altyd sê, jy teken eers die buitelyne, dan die binnelyne waardeur hy sny, en dan doen ek die assering. As dit alles korrek is, onthou die groot ding van meganiese tekeninge, jy gaan altyd 'n snitansig hê, ons sal sien hoe lyk die ding binne, as hy gesny is, al die parte soos hulle inpas. Baie belangrik dat ons net daai ding reg kry. Nou, as ons nou verder kyk na die vraagie, wat vraai moet ons doen? Nou hier gaan kyk, dan sê ons meganiese samestelling, dan gee hy daar vir my gegee die uitskyf isometriese teken en onderdele van 'n verdeelkas slot samestelling, wat die posisie van elke onderdeel relatief tot die ander een toon. Ortografiese aansigte van elke onderdeel van die verdeelkas slot samestelling. Dan sê hy verder vir my instruksies, beantwoord hierdie vraag op bladsy 17, teken volgens skaals 2 tot 1 en in derde so ortografiese projeksie die volgende aansigte van die samestelling, onderdele van die verdeelkas slot samestelling. Lees die vooraansig volgens sy vraag AA,
Soos ons sien, vanaf die rigting van die pyl wat die uitskyk, isometriese tekening getoon word. Die snyvlak wat vertikaal deur die middel van die samestelling gaan, word op die regterhandsig van die basisonderdeel 3 getoon. Die regterhandsig. Alle tekening moet voldoen aan die riglyne vervat in die SANS 10111. Dit gee vir my al daai verskillende lyntipes en so aan. Nou kyk ek aan die onderste een, let wel, baie belangrik, toon 3 vlakke in alle nodige konstruksies van die M12 moer. Toon alle nodige konstruksies van die ellips, so julle moet 'n bietjie teruggaan in julle boeke en gaan kyk hoe lyk die ellips en die konstruksie doen. Dit het julle in baie graad 10 gedoen. Toon alle nodige konstruksies van die driehoek, voeg af mee 'n snyvlak AA by die tekening, altyd die snyvlak bysit. Telpunte, geen verborgde besonderhede verlang nie. Julle kan hierdie een gaan probeer, ek sal hom volgende keer vir julle wys, ek sal op die groep vir julle sodra die volgende les begin, sal ek vir julle op die groep die memo gestuur van hom, sodat julle kan sien waar julle effektief gegaan het, of ek sal stap vir stap vir julle wys hoe om hom te teken. So julle moet maar nou lekker teken, ek hoop hierdie het gehelp, en ons sien julle met die volgende les. Bye bye.